Daar's geen belangriker tyd in die kerklike jaar as Groot Lydensweek wat ons saam vier. Ons vier donderdag aand die nagmaal, wat ons actually in die aand die nagmaal gaan gebruik, en ek nooi jou uit om jou piknikmandjie te bring en ons gaan dit begin 6 uur en bring jou familie, nooi jou vriende en ons gaan ook na die tyd lekker saam kuier. Na ons byeenkoms die donderdag aand saam om die boom, saam as gemeente, saam as familie, kom ons Vrydag dan nou stil by die kerk aan, eintlik met die bewustheid van wat daar gebeur. 8 uur begin die diens vir Goeie Vrydag. Ons het weer soos verlede jaar ernstige moeite gemaak om dit 'n klassieke diens te maak waar daar pragtige diep musiek gespeel sal word om jou te help om in die diepte van Jesus se kruisiging ingetrek te word. Die gedagte daarso is dat dit jou regtig sal bewus maak van wat dit Jesus gekos het om aan die kruis te sterf. Die Sondag vier ons die een enkele grootste sentrale gebeurtenis vir ons as gelowiges, en dit is die opstanding van Jesus. Dit is wat van jou 'n Christen maak, 'n volgeling van Jesus. Die feit dat Jesus die dood oorwin het, opgestaan het en homself kom wys het aan die wêreld as die Here, die God wie ons aanbid. Nou, omdat dit hierdie groot gebeurtenis is wat Christene reg oor die wêreld saambind, het ons hierdie jaar saam met 'n klomp ander kerke in ons dorp besluit om dit saam te vier. Nie saam op dieselfde dag nie, saam by dieselfde plek. En gaan ons ons opstandingserediens by Hoërskool Kempton Park se sportgrond hou, saam met die ander kerke. Nou, wat ons daar gaan beleef, is wat ek glo 'n stukkie is van die hemel. Want ons gaan sien hoe verskillende Christene in hulle verskillende spiritualiteite God aanbid en God beleef. Daarom wil ons julle uitnooi, kom woon dit by. Kom beleef wat dit beteken om 'n Christen, 'n volgeling van Jesus binne die koninkryk van God te wees. Kom met 'n openheid om te sien hoe ander dit ook doen, en ons gaan almal daar saam deelneem en saam werk. Ons beplan dit al vir 'n tydjie saam. So jy kan ook deelneem op die dag as 'n vrywilliger. Daar's drie vrywilligerspanne waarvan jy kan deel wees, of deel wees van die parkeerspan wat die oggend die parkering aanwys en vir mense wys waar hulle moet stop en waarheen hulle moet stap. As jy daarvan wil deel wees, kontak ons. Jy kan deel wees van die gebedsspan wat die voor die tyd die oggend saam bid, maar ook na die tyd beskikbaar is om saam met mense te bid, en jy kan deel wees van die kinderbedieningsspan wat daar is om ook die kinders na hulle te kyk en te help by hierdie geleentheid. So laat weet ons as jy op een van hierdie spanne wil wees. Na die tyd, na die diens, gaan ons saam kuier en nog 'n stalletjies wees en geleentheid vir ons om as 'n groot geloofsgemeenskap wat glo in die opstanding van Jesus saam met mekaar te kuier en tyd te spandeer. Bring jou kampstoel, kom woon hierdie geleentheid by. Vir die van julle wat dit logisties moeilik sou wees om die geleentheid by te woon, gaan daar wel 'n diens wees by Kruin wat Marius gaan lei, en ons gaan ook by hierdie erediens inskakel by dit wat gebeur by die hoërskool. Ons sien julle daar.